Hallo, ek is Christian Marinkwits, hier so van WKB Graaf Net. Ons bied vandag die Unix Merino's veiling aan. Ons wil net namens WKB gelukwens aan die telers, Johan Minnar, William Beeks en John de Villiers. Ek dink die aanbieding is baie goed. Ek dink wat die pryse aan betref, die omstandighede is bietjie teen ons wat die droogte aan betref. Maar ons glo die kwaliteit wat aangebied word gaan goed wees en ek dink elke man wat ramsak omkoop gaan tevrede wees. En ja, sterkte vir die ons sê sterkte vir die veiling. Dankie. Okay,